Vrienden, goeiemorgen. Koffiekuier 306, dinsdag 26 januari 2021. Ons gaan vanoggend stilstaan bij Matteus 7 vers 7 tot 14. Nou daar is so drie gedagtes wat ek amper sê wat in hierdie gedeelte naar voren kom. Maar Jesus begin en hy sê, een van die groot voordele van een leven met God, een leven teenwoordigheid van God, een leven verhouding met God dan nou, sê Jesus vir ons, is dat ons moet onthou dat God een vrygewige Vader is. Daarom moedig Jesus sy disciples en hulle vir ons ook aan, om met vrymoedigheid te bid en aan God te gaan en vir hom te vraag. Hy gebruik woorde, soos ons nou sien, vra, soek, klop. Dis actieve woorde, dis woorde wat iets sê van ek gaan tot actie oor om iets te doen, maar dan nou daar iets voor God. Kom ons lees saam, Matteus 7 vers 7 tot 14. Vra en vir julle sal gegee word, soek en julle sal kry, klop en vir julle sal oopgemaak word. Want, sê Jesus, elkeen wat vra ontvang en elkeen wat soek kry en vir elkeen wat klop sal oopgemaak word. So, hy onderstreep hierdie ding van kom sit jou hartsbegeertes, kom sit jou lewe, kom sit jou behoeftes, dit wat jy nodig het, bring dit naar die Here toe, maar dit vra van jou, jy moet dit bring. Jy weet, vra, soek, klop. En dan sê hy in vers 9, wat een mens onder julle sal vir sy seun een klip gee, as hy brood vra, of een slang, as hy vis vra. Nou, mense sal amper sê, maar dis ons nou logies, nee, as jou kind vir jou brood vra, gee jy nie vir hom een klip gee nie, ga nie sy honger stil nie, jy weet ons wat hy nodig het, as hy honger is, jy weet natuurlijk ook, wat hy nodig het om honger te wees, en waarvoor hy sommer net lus is, dis maak iets wat ek dit sê. So, en nou kom Jesus en sê in vers 11, as julle wat sleg is, ons is ons mense, sondaar mense, en sê ons wat sleg is, dan weet om vir ons kinders die goeie dinge te gee, hoeveel te meer sal julle Vader wat in die hemel is, goeie gawes gee aan die wat dit van hom vra. So Jesus kom en hy sê, in hierdie lewe kan jy met vrymoedigheid naar die Here toe gaan, jy kan vir hom vra, jy kan jou begeertes voor hom neerset, jy kan jou behoeftes voor hom neerset, hy sal vir jou gee wat nodig is, wat vir jou goed is. Nou, onmiddellik is mens daar oor, denk vriende, dan kan mens ons nou oor gebedsverhoring praat, en moet die mens ook sê, dat wanneer jy dan op 'n tyd keer goed vra, wat jy nie noodwendig kry nie, moet ons regtig daarmee ook een stuk berusting hee, om te sê, die Here weet ook wat vir ons goed is, wanneer, en wat is vir ons dalk nie goed nie. So, hy sal vir ons gee wat ons nodig het, en wat vir ons goed is. En dan gaan Jesus na 'n tweede gedagte toe oor, voordat hy in vers 12 dan nou, waar hy sê, alles wat julle wil hê dat die mens aan julle moet doen, moet julle ook aan hulle doen. Dis toch waarop het neerkom in die wet en die profete. Nou, hierdie alles wat julle wil hê dat mens aan julle moet doen, daar het in die tyd van Jesus' leven, in die eeuwe, dwars die eeuwe heen, was daar amper hierdie beginsel wat gekend gestaan het as die goue reël. In ander kultuur en ander godsdienst het hierdie selfde beginsel eintlik gewerk, maar dan altyd in die negatieve vorm. So dat hulle so sê, dit wat jy nie wil hê nie, dit moet jy ook nie aan ander mense doen nie, dit wat jy haat, moet jy nie aan ander doen nie. So, maar Jesus kom hier so, in hierdie waarheid van eindelijk Leviticus 19 vers 18 he, kom Jesus en hy gebruik dit vanuit die wet en die profete, en hy kom sit dit in die positief neer, om daarvan vir ons iets te sê van hierdie lewe van geregtigheid voor God, om daarmee vir ons te sê, God is 'n werklikheid, en soos wat God vir ons versorg en vir ons wil hê, so kan ons dit ook aan ander gaan doen. Dit vorm natuurlijk die basis van die tweede deel van Jesus' liefdesgebod, nie, wat in Matteus 22 opgeteken is, waar hy sê, as jy die wet wil saamvat, die eerste deel is liefde vir God, maar die tweede deel dan liefde vir jou naaste. En dan lees ons nog in vers 13 en 14 ook vanoggend saam, Jesus sê dan, gaan deur die nou poort in, die poort wat na die verderf lei is wyd en die pad daarheen breed, en die wat daardeur ingaan is baie, maar die poort wat na die lewe lei is nou en die pad daarheen smal, en die wat dit kry is min. Onmiddellik, as 'n mens dit lees, dan dink jy seker in baie van ons in elk geval, sy oupa, sy ouma, sy huise dalk, en daar was toe 'n afdruk gehang van hierdie, die smal en die breë weg, nee. Ek kan onthou, my oupa en ouma het dit nie gehad, om een of ander rede. Maar ek het soms by mense kom wat dit gehad het, ek ure gestaan en kyk, en ek dink, joh, dit is nogal, dit is een moeilike ding om te verstaan aan die een kant, maar jy hoor die dringende daarvan. Wat Jesus hiermee eindelijk kom doen, vriende, is om te sê, dit gaan nie oor, jy het,
als je een verhouding met God leef, als je voor hom leef, als je die leven van gerechtigheid kies, dat je noodwendig die pad van suffering en van zwaar krijgen en van pijn gaan heen nie, maar dat kan het ook inhou natuurlijk. Maar het gaan oor 'n keuse om te sê, ek wil die pad kies wat naar regverdigheid lei. Ek wil die pad kies onder leiding van die Heilige Gees natuurlijk, wat mij brengt op een levenspad, wat ook Godse gerechtigheid zichtbaar maakt in mijn leven. Die breepad by wijze van daar die uitdrukking, gesê dit, dit is een lekker pad, dit is een jolly pad, dit is op een manier een makkelijke pad, maar mense kry seer van Godse gerechtigheid, raak daar nie baie in sigtbaar nie. En laat die mense natuurlijk ook dink, hierdie gedeelte oor die twee paaie, oor wat Jesus bietjie later in Johannes 10 ons nie, sou sê oor homself, namelijk dat hy self die weg, die waarheid is in die lewe, dat hy die pad is na die lewe toe. As ons vanoggend oor hierdie gedeelte nadink, dan is daar een klomp waarhede wat daarin opgesluit word, verskillende waarhede. Ek dink die belangrikste hier wat ons vanoggend kan hoor, vriende, is dat God waaragtig ons beste belange op die hart dra. Dat hy graag vir ons die goeie, die regte dinge in die lewe wil gee. Maar dan moet ons onthou, goeie dinge, soos wat ons daaroor dink en dit definieer, is nie altyd wat binne die koninkryk van God goed is nie. En dat ons regtig op 'n manier ook sal sê, maar ek soek aktief daarna om met die Here in verhouding te leef, om my lewe voor hom neer te sit, so dat ek by hom kan kry wat ek nodig het vir my lewe ook. Hierdie gedagte van jou kind wat brood vra en geef om 'n klip, dat die mens ons ook so bietjie dink weer aan die hele tema van brood, nee, wat in Jesus' bediening een centrale rol gespeel het. Twee keer wat hy brood vermeerder, en die vis wat hy genees, gebedsverhoring wat op 'n manier sê, 'n lewe van gerechtigheid is 'n lewe wat in die verhouding waar jy met God praat, geleef word. Dis waaroor het gaan. Ek en jy kan vanoggend so bietjie nadink oor hoe sit ons lewens, ons behoeftes, ons begeertes, dit wat ons nodig het voor die Here nie, met wat 'n gesindheid doen ons dit? Dan in die tweede plek wil ek naar daar vers 12 toe gaan en sê, en in watter mate gun ons ook dit wat ons vir onsself graag wil hê, verander? Hoe maak ons dit wat ons oordroom en dit wat ons graag wil laat realiseer in die lewe, hoe maak ons dit ook vir ander mense moontlik dat dit in hulle lewe kan wees? En dan die vers 13 en 14 wat sê, as ons dan nou in hierdie lewe leef, as ons as disippels van Jesus Christus leef, kom ons kies die pad van gerechtigheid. Die pad waarin Godse gerechtigheid sigtbaar raak, ook in en deur ons, wat die Heilige Gees gebruik. En dan kan ons weet ook, daardie pad is nie altyd 'n maklike pad nie. Dis partykeer 'n nou pad, dis dalk 'n pad van teestand, maar dis die pad wat na 'n lewe saam met God lei. Dis die pad waarop Jesus sê, ek self is daardie pad. Vriende, mag jy vandag oor hierdie paar verse nadink, mag jy dit deel maak van jou lewe en inderdaad ook beleef dat die Here met jou op hierdie pad van regverdigheid loop. Kom ons vra dat hy dit vir ons sal doen. Môre gaan ons vers 15 tot 19 saam lees en so 'n bietjie gesels oor die valse profete en die ding van as ons dan nou iets hoor by die Here, kom ons doen dan ook dit wat ons moet doen. Maar kom ons uit eers so dan bid ons saam. Here Jesus, dankie. Dankie dat ons vanoggend voor U kan stil raak. Dankie dat ons U kan aanbid. Dankie dat ons kan weet U hoor ons ook as ons bid. En as ons lewe, ons begeertes, dit wat ons nodig het met U deel, dan weet ons ook Vader, U sal vir ons gee wat vir ons goed is. U sal vir ons versorg. En U versorg vir ons baie keer op so'n manier dat ons ook 'n oorvloed het om vir ander te versorg. Geer dat ons dit ook sal doen, dat ons daardie goue reël wat U so kom omdraai het in 'n positiewe ding, dat ons dit in ons lewe sal doen, dat ons sal doen aan ander wat ons graag wil hê mense moet aan ons doen. Vader, en as ons dan in hierdie lewe leef, geer dat ons elke dag, elke oomblik wat ons in hierdie lewe leef, die keuse sal bly maak vir 'n lewe wat op die pad van geregtigheid is. Seën vir ons. Dankie vir U liefde, dankie vir U teenwoordigheid. Dankie Here vir die gawes wat U vir ons gee, ook in en deur U Gees. Ons bid dit in U naam. Amen.
vrienden, soos ek gesê het, môre lees ons dan vers 15 tot 19 saam, daar die gedeelte, ach, tot 29 saam, daar die gedeelte oor die vals profete, die horenden, ook die twee fundamenten, en sluit er so op een manier eintlik dan uit die bergreeks af, maar ons gaan môre een bykie meer daar oor praat. Gemôre ochend dalk ook een stukje persoonlijke nuus met jou deel, maar ek wil eerst net vandag van een klompie dinge seker maak, maar dit is om die slecht nuus nie. Ek hoop jy het 'n lekker dag, geniet jou koffie, en mooi loop, ons sien mekaar môre, bly veilig.